Jesus, Heilige Grond, sal wees, dat U 'n werklikwaar ontmoet met Here Jesus Christus op 'n tasbare manier sal beleef en ervaar, nader as wat jou kleer aan jou lyf is, nader as die persoon wat langs jou sit, mag jy iets van die Here se liefde vanoggend beleef en ervaar op 'n tasbare manier. Mag hy vanoggend kom en mag hy vir jou kom ontvou met sy arms en mag hy aan jou deur kom klop en mag jy vanoggend vir hom kom oop maak. Liewe vriende, ons begin vanoggend, ons gaan later 'n bietjie meer daaroor sê, ons begin vanoggend met lydenstyd. En wat nou vir die volgende tyd gebeur is 7 weke voordat die Paasnaweek is. Ons weet hoe gou dit gebeur en voor jy kon kry as jy op kant gevang is, het al Paastyd. En ons hoop dat die volgende 7 weke vir jou op 'n manier gaan kom voorberei. 'N Tyd van afsondering, 'n tyd van eenvoud, 'n tyd van vas, 'n tyd van gebed, waar jy net weer voor die Here kan kom en jouself kan stroop voor die Here. Sommige in jou naaktheid voor die Here kan wees, sê Here, hier is ek, sien my hart raak en help my om U hart ook raak te sien. Mag jy vanoggend iets daarvan beleef, ook so saam as ons as gemeenskap van gelowiges op die tafel van die Here Jesus Christus gaan sit, hy wat ons self persoonlik gaan kom bedien met die brood en met die wyn, en mag dit nie sommer net vinnig verby ons beweeg nie, maar mag ons daar in daai oomblik baie sensitief wees vir die Here se teenwoordigheid vir wat hy wil kom doen. Ek wil sommer net dankie sê vir 'n paar mense. Ek wil dankie sê vir tannie Denise en tannie Rita en tannie Martha wat so vir ons gehelp het met die tafels en die blomme en goeders en jy sal sien dit is nie ietsie fancy as ek daai woord nog gebruik, want lydenstyd is juis 'n tyd van gestroopheid en van eenvoud. En so regtig waar mag ons vanoggend net iets van die Here se goedheid en sy guns en sy sorg beleef. Vriende, dan wil ek ook graag noem, vanoggend die graad 1 tot 3, so jy sal sien, ons gaan die eerste 2 liedere sing. As ons klaar die 2 liedere gesing het, gaan ons skuifie aankom vir die graad 1 tot 3 om uit te beweeg, net die graad 1 tot 3, en jy gaan na die laba toe beweeg. En tannie Nicola sal daar sal wees saam met die res van die kleuterkerk en hulle sal vir julle akkommodeer en tyd saam met julle spandeer in die woord, en dan gaan ons 'n tydjie wees wanneer ons saam as families as ouers op die tafel gaan wees en dan ons die kinders weer terugstuur. Die graad 4 en 6 en julle gaan saam met ons in die erediens hier so sit en saam met ons die gewydheid beleef in die woord van God. En later vanoggend is Bridget Pieterse. Kan ek gesien waar is sy? Ek het haar dalk hier. Daar sit sy sommer jou voor. Fantasties. So Bridget, jou vanoggend het ons die voorreg waar sy ook vanoggend belydenis van geloof kan lê. En jy weet hoe werk dit by ons in die gemeente. Jy kom rapporteer self. En sy is nou in matriek en sy het gesê, Johan, ek wil graag vanoggend hier na die erediens te kom en ek wil 'n publieke getuienis kom gee. En vanoggend gaan sy en haar ma ook saam met ons hier by die tafel kom sit ook, en is so mag vanoggend vir julle regte waar 'n heilige grond wees en die nabyheid van Jesus beleef en ervaar. En dan vriende, julle sien al gereeld, maar julle weet min van haar, dit is hierdie jong dametjie wat hier agter staan. Haar naam is Sarah Nou Visser. Sy is my sussie nie, maar sy is my geestelike sussie verseker. En sy nou en dan roep ons al in om saam met ons net 'n bietjie viool te kom bedien. En joh, dit skep net soke heilige atmosfeer en ons prys die Here daarvoor. Ek wil graag iets met van haar lewe as ek mag, Sarah Nou, sommer net met u deel. Sy het nou vir 3 jaar het sy regtig gestudeer. En na hierdie 3 jaar, toe sy kan ervaar die roeping van die Here op haar lewe, en sy het nou hierdie jaar eerste jaar begin om teologie te studeer, hier so by die universiteit, en so sal ek nou heel sterkte met die reis. Dis vir ons wonderlik dat jy deel van ons kan wees, en van ons kan kom bedien, en mag jy ook op hierdie geloofsreis, en wat maar uitdagend kan wees, mag jy die nabyheid van Jesus beleef en ervaar, en mag hy vir jou kom sorg met die studies en al die goedjies wat saam met dit gaan, en mag jy net kom versterk in die geloof. Dankie dat jy vanoggend hier saam met ons is. Vriende, dan so 'n bietjie van slegte nuus ook en so. Ons neem kennis van oom Johan Koetser. Hy is eintlik by Klipkerk gemeente is hy betrokke, maar ons weet hy het hier in Herendal gebly en hy was deel van die Rolbol klub en hy het soveel netwerk en verhoudings wat hy ook gebou het hier so met ons hierdie groter landgoed. En ons neem kennis van sy afsterwe. En ons vra dat jy ook vir hom en sy familie en sy vrou sal opdra aan die Here in hierdie tyd.
En dan ook vriende vanoggend, gisteraand het ons die slegte nuus gekry van oom Erik van Sail, wie se pa oorlede is. Nou Fred, ons dink aan jou in hierdie tyd en mag jy ook vanoggend iets van die nabyheid van Jesus beleef en ervaar. Mag jy iets van hierdie geloofsgemeenskap beleef wat jou kom ook opvou en jou opdra aan die Here. Mag vanoggend vir jou ja, spesiale tyd wees in teenwoordigheid van die Here. Kom gemeente, kom ons maak ons oop toe. En ons raak net vir 'n oomblik bewus hoe kom ons hier is. Ons weet dat die lewe so gejaagd is, op en af is daar gejaagdheid en ons voel so maklik uit asem uit. En dan is die erediens juist daar om ere te kan gee aan die allerhoogste, die allerheiligste, die lewende God, nie 'n dooie God nie. En dis waarom ons so op 'n sewende dag, 'n heilige dag kom, om op 'n manier ingenooi te word binne die troonkamer van Jesus Christus. Eendag waar elke knie gaan buig en elke tong gaan getuig dat hy God is. So vanoggend met ons gejaagdheid, met ons uitasem wees, kom ons al vir 'n oomblik net rustig asem. Ons al diep inasem, ons blaas weer rustig uit. Rustig in, weer uit. Mag jy weet, dat God se lewensasem vanoggend in jou en my ingeblaas is, dat ons die voorreg het, om te kan leef. Ons gaan later vanoggend rondom die nagmaalstafel sit, en die brood en die wyn geniet, en ons dink terug en hoe die disippels rondom die graf gestaan het. Dit was in die eerste kerk, voor huiskerk nog was, dit die eerste kerk om rondom die graf te staan, van 'n broer of suster in die geloof wat hulle verloor het en daar het hulle die brood en wyn onder mekaar gedeel en gesê vriende hierdie is nie die einde nie. Hulle het 'n ewigheidsperspektief gehad van hierdie Jesus Christus die lewe na die dood. En dit kom gee vir ons die nodige vrede. Ons vra dat soos ons vanoggend inasem dat die woord die liefde by ons sal kom resoneer. Liefde in. En as ons uitblaas, dankbaarheid uit. Die liefde van God in. Dit waarvoor jy dankie wil sê vanoggend. Blaas ons uit en ons kom gee dit vir die Here. Ons trek ons hande voor ons uit, ons sit op ons knie neer. Ons handpalm ons afwaarts wys. En dit dien simbolies as 'n teken dat ons hier is in hierdie oomblik. Ons is hier teenwoordig. Ons is nie bekommerd oor wat na hierdie diens gaan gebeur of wat voor lê nie, maar ons kom rus vir 'n oomblik hier in hierdie teenwoordigheid van die Here. Dan draai ons handpalms om sodat ons handpalms na opwaarts kan wys en dit dien as 'n teken dat ons onsself wil oopstel om te ontvang dit wat God die Vader vanoggend ons wil gee. Dit waarmee hy vir ons vanoggend wil kom bedien deur sy heilige woord, hierdie skrif van God. Mag hy vanoggend met ons kom praat. Mag hy ons kom voed. Mag hy ons kom versterk. Mag hy ons kom inspireer om in die volheid van God te kan leef. Ons bid het als in die naam van Jesus en ons allemaal sê Amen. Liewe gemeente, wees gegroet in die naam van Jesus Christus. Die een wat af aarde gekom het as 'n vreemdeling in hierdie wêreld, wat hier rond tussen ons geleef het, wat gesterf het en opgestaan het en vandag in die regterhand van God die Vader sit. Kom ons staan en dan sing ons saam. Yeah.
so in lofgesang die Here te kan aanbid vir wie hy is. Ons het vroeër in die jaar gesê dat na Jesus gebore is op Kersdag, wat ons vier, is die tyd van Advent. En ons het juist vier Sondag voor Kersdag en in die tyd van Advent het ons spandeer om onsself in te stel, sodat wanneer ons die dag op Kersdag saam met die families om die tafel sit en eet, dat ons nie omkant betrap word. Dat ons sal weet, joh, maar hier sal gebeur iets moois. En toe het ons in die tyd na Kersdag van Jesus' geboorte, het ons in die tyd gegaan van epifanie. En die Engelse woordjie het ons gesê, is die woordjie epiphanie. Epiphanie wat om te sê, dis 'n openbaring. So in die tyd na Jesus' geboorte, tot die tyd van gister, was dit tyd van openbaring in die kerkelijke seisoen waar ons inbeweeg het, om ons self voor te bereik, en hier te sê, ons moet ons self oopstel, om te ontvang dit wat hy vir ons wil gee. Mag hy jyself aan ons kom openbaar, so dat ons heilige oomblikke kan hê, ruimtes waar ons gesig tot gesig in ontmoeting met die opgestaande Jesus Christus kan wees. En vriende, vandag, soos ons vroeger gesê het, begin die tyd van lydenstyd. Een tyd van gestrooptyd. Om voor die Here te sê, Here, hier staan ek. Ek omgee alles vir u. Sien my raak vir wie ek is. In my gebrokenheid, in my stikkendheid. Mag die Here vir ons kom ontmoet op hierdie pad na die kruis. Dat wanneer ons Paassondag daai naweek saam beleef, dat jy omkant betrap word. Maar dat ons op een manier hierdie 7 weke sal gebruik as 'n aanloop waar ons onsself kom instel. Tyd van vas, tyd van gebed, tyd van afsondering om onsself by die voete van die Here te gaan plaas. En volgende week Woensdag het is wat ons noem as Woensdag. En dit is nie so sterkie tradisie, so by ons by die gereformeerdes nie, maar by die Anglikane waar ek al van tevore bedien het, as het as Woensdag is, dan vat hulle die as van die jaar voor dit, wat Palmsondag was. Die jaar voor dit, toe die Palmsondag was, en die mense in die gemeentelede ingestap met die palms, wat hulle daar die palmtak en hulle verbrand het. En daar die as wat oorblij hou hulle, tot die jaar aan na. En dan op as Woensdag, dan sal die voorde toe kom, en dan sal so'n mooie liturgie op wees, wat hulle die as vat, en dit so kruisie op jou voorkop maak, as een symbool van hierdie lydenstyd waarin jy beweeg. En dan sal jy in die winkels op en afstap en almal sal so snaaks vir jou kyk en sê wat gaan aan. Maar dan is dit ook 'n lewende getuienis wat jy kan gee van hierdie lydenstyd waarin ons beweeg. So vriende, jy weet in die laaste tyd is ons besig met die tema van gaan na die mense toe met gebed. Nou ons het oor een klomp goedies gepraat, al van tevore is gepraat van, gaan na die mense met gasvryheid, die Abraham verhaal. En ons besef wat daar gebeur het, gasvryheid het gelei tot 'n ontmoeting met die Here. Hoor wat ek sê, gasvryheid het gelei tot 'n ontmoeting met die Here. En precies dieselfde gebeur met gebed. Gebed lei ook tot 'n ontmoeting met die Here, vir jouself. Ja, inderdaad, maar ook dan vir ander mense, want hulle sien daar die lewende getuienis. Gasvryheid en gebed en al die goedjies wat ons sal kon opnoem, die gawes van die Gees, lei tot 'n ontmoeting met die Here. Ons het op 'n tyd gesê, dat Jesus is 'n goeie gryper. Sê gou vir die maat langs jou, Jesus is 'n goeie gryper. Want hier is die ding, Jesus gryp nie mis nie. En ons gesê, hoe weet ons Jesus is 'n goeie gryper? Dis soos om te sê, dit is soos asof 'n bus jou getref het. Jy sal dit weet. Jy sal dit voel. Jy sal dit beleef en jy sal dit ervaar. Dit is hoe jy ook sal weet as Jesus jou gegryp het. Want Jesus gryp nie mis nie. Hy is 'n goeie gryper. Ons gesê, die kerk groei nie in rye nie. Hy groei in sirkels. Hy groei in gebedsirkels, en die eerste Sondag toe ons nog begin het van, gaan dan die mense met gebed, het elkeen van julle in die gemeente een gebedskersie gekry, en dit was nie wonderlik, om te sien hoe hier my voetes aanstuur, en sê, ek het self met die noodsetting tyd raak gebedstyd. Om jou kersie aan te sit, vroeg in die oggend of laat in die aand, en dit aan te steek, en te sê, Here,
En hoe sonder ek myself af. So asseblief gebruik load shedding tyd as gebedstyd en gee jouself vir die Here. Maar die kerk groei nie in 'n rye nie, hy groei in sirkels. Hy groei in gebedsirkels. Hy groei in omgee groepe. Ons wat ons geloofsgemeenskappe kringetjies vorm en waar Jesus die middelpunt van ons lewens is. Ons het gesê dat die kerk moenie soos 'n baadjie wees wat jy aantrek nie. Nê? As jy die baadjie as jy koud kry dan trek jy die baadjie aan, as jy warm kry trek jy die baadjie uit. Ons het gesê die kerk moet wees nie soos dit nie. En dis dieselfde met gebed. Ons kan baie keer dieselfde met gebed ook doen. Dat wanneer ons gebed nodig het, dan trek ons dit soos 'n baadjie aan. Wanneer ons gebed nie nodig het nie, maar ons nie deur moeilike tye gaan ons so nie, dan trek ons die baadjie uit. Maar die belangrikheid van gebed want het lei vir ons tot ontmoeting met die Here van onsself. Het lei vir ons tot ontmoeting met ander mense wat iets van die Here se teenwoordigheid beleef. Ons gesê die disippels het nie na Jesus toe gegaan en gesê, Here, leer my tog om te preek nie. Nee, dis nie wat die disippels gedoen het nie. Die disippels het na Jesus toe gesê en sê, Here, leer ons om te bid. Gebed word geloof vir elke tree. Gebed word geloof vir elke tree. Word 'n getuienis. Ek het gesê dat iemand eendag gesê every great movement of God can be traced to a single praying, kneeling figure. Ons praat van die evolusie van gebed. Onthou julle dit? As ons sê as ons so na die evolusie kyk en alle roetjies wat hulle sê, dan sê ons het so begin. Dis in 2019 is so opgeëindig. Dis wat hulle sê. Maar as ons sê die evolusie van gebed het werk so 'n bietjie omgekeerd. Die evolusie van gebed is so. Jy stap drie pore se rond en jy dink ek is in beheer van my eie lewe. Ek het nie ander mense nodig in my sakelewe of ook al nie. Ek het nie van ander mense nodig in my persoonlike geestelike lewe. Ek het nie die dome nie nodig nie. En mense stap so. En soos dat die lewe met jou begin gebeur, gebeur die evolusie van gebed. Waar jy afsak op jou knieë val voor God die Vader en uitroep na hom toe. Sê Here, om raak my aan. Ons het gepraat van Moeder Teresa waar 'n joernalis een keer na haar toe gegaan het en vir haar gesê, "Wat bid jy tot die Here?" En sy het gesê, "Nee, ek bid niks nie. Ek luister net." En toe vra die joernalis, "Maar wat hoor jy dan van God as jy dan net so luister?" En Moeder Teresa het gesê, "Niks nie. Ek luister." Sy sê, as jy dit nie verstaan nie, dan mis jy heeltemal die betekenis van gebed. Die misterie van gebed wat daarin gebou is. Binne hierdie lydenstyd moet vir ons help. Moet 'n innerlike reis wees van selfontdekking. Totdat die nuwe mense op opstandingsdag saam met Jesus hierdie dood breek. Dis wat ons gebeur op opstandingssondag. Dit is gaan sê, halleluja. Die Here het werklik waar opgestaan. Dit is 'n reis van sterf en weer begin. Van afskeid neem en nuwe kansse van dood en opstanding. Lijdenstyd is 'n geleentheid om jou begeerte na God aan te wakker. Begeerte na heelheid. Die begeerte van nuwe kansse. Die begeerte om op te kan staan. Die begeerte na hoop. So ons moet bewus raak van ons sterflikheid. En hierdie lijdenstyd is moeilik, nee. Hoe moet ons geconfronteer met ons eie sterflikheid? En dis waarom ek die pot grond hier voor my het vandag. Hierdie grond. Ons moet weer kontak maak met ons sterflikheid. In hierdie tyd van lijdenstyd moet ons hande weer groot daar in die tuin. Ons hande moet weer vibbel raak. Ons moet weer een word met die aarde. Ons bewus raak van God wat in sy skepping is. Ons wat uit stof uitgemaak is en ons wat eendag weer terug na stof toe gaan keer. Maar hier is die beauty, hier is die mooi in die verhaal. Die Here het gesê, maar jy is nie enige stofie. Jy is geliefde stof. Jy is my geliefde stof. Ek wil jou kom toevou in my arms. So ons moet bewus raak van die Here.
Laas weer saterdag, en hy saam met 'n goeie vriend hier met die fiets, en ons het die uit die land goed uit, en ons ry lekker verby, en ons praat die hele tyd so oor die Here, ek het so voel, ons het so 40 kilos gery, en die mense in die eerste 40 kilos, en ons praat die hele tyd so oor die Here, dat jy voel, jy word innerlik versterk die hele tyd. En toe so hier so, en hier is, daar is een stukje voor, dat ons die hekke weer kry van Moedlis, oor al die bamsits en die hobbels en so, terwijl ons so ry, kom maar so'n taxi by my gejaag, maar op my oomblik het ek ook so langs my vriend gery, en ons het so'n bietjie gepraat, en ons sê dat die verkeer is vroeg die oggend, en die taxi kom by, en hy druk so die knopje toe, toe, dis maar skrik my boegram, en vir oomblik gaan my bloeddruk wat so'n bietjie op, en ek weet hy gaan al voorstop, en ek weet ek is nou op pad na hom toe. En ek sê vir my, kyk so vir my vriend, ek sê vir hom, as het een raad regels aan my kom, ek moet net gaan by die taxi man stop. En ek het sien die huis reg, die vuiste is reg, ons wil uitklip, en ons rij, en ons kom op die taxi, by die man daar, ek sê vir hom, ek vraag vir hom wat sy naam, ek ken nie meer jou David, wat sy naam is, en ek sê vir hom, eerst jammer is ek in een ongeluk in jou pad was en so, en maar jy moet voorzichtig wees, as ek voorbij moet kom, moet jy nie die moeders gedruk hier, want mens gaan skrik, mens gaan val, mens gaan seer kry, eerst, en ek sê vir hom, jy maak of jy op bid. En ek bid vir sy familie, ek bid vir sy kinders, ek bid vir sy finansies, ek bid vir dat hy die taxi veilig mense sal bring en het weer, en maar die muziek in die taxi so tof, tof, en ons is so bezig om die sien van die Here oor sy lewe te spreek, maar sy oor is net so groot, maar toe ons al aankom, toe skier die tyres van die wiele, toe ons al aan rij, en hy dalk nie, hier is nou moeilikheid, en hier vraag die jong man vir hom, jy skryf jou bid, en ek en my vriend het gepraat, en ons sê, jy man, hierdie man gaan nou rondry vandag, en iewers op een punt gaan hy reflecteer oor wat die oggend gebeur, daar waar hy wat woede of onrecht van gewees het, net om te sê, as die Here vir ons geleenthede en tye in ons lewens gee van divine appointments, of oomblikke, ruimtes, waar ons kan bid vir mense, en vir hulle kan sien, die tyd van gebed, gaan na die mense toe met gebed. Nou met die lang draai wat ek geloof het, wil ek hier by die tekst bring wat ons vir oggend in gaan wandel. Efesiërs 3 vers 14 tot 21. Daar staan die gebed van Paulus vir die Efesiërs. Die gebed van Paulus vir die Efesiërs in hulle context. Maar vir oggend wil ek graag hier met beleef dat Paulus die gebed doen vir ons as gemeente van Woodland Hills gemeenskapskerk. Dat vanoggend God met jou praat is individue wat jy so sit, selfs daar agter in die babak moederskamer, jy hoor my, jy sien my, wonderlik. Vanoggend moet jy dat hierdie gebed vat vir jou as 'n individue. Die Here wat vanoggend deur Paulus vir ons hierdie gebed wil kom doen. Dis so interessant, die agtergrond van hierdie Efesiërs tekstgedeeltes, want Paulus beweeg die stad en die dorp van Klein-Asië, beweeg hy rond, daar sit verskeie gemeentes, en hy bemoedig hulle met gebed, so Efesiërs is vol gebede, hy eindig om die waarheid te sê met die wapenrusting gebed, en nadat hy hierdie laaste gebed gegee het, of hierdie gebed gegee van Efesiërs, dan sê maar dit is hoe die christelike wandel moet wees daarna, hulle praat van die eenheid van die kerk, hulle praat van die riglyne vir die nuwe lewe. Lewe as mense van die lig. Hulle praat, hulle gee ons riglyne vir man en vrou. Hulle gee ons riglyne vir ons ouers en ons kinders, vir eienaars en slawe. En dan eindig hy af met hierdie wapenrustingsgebed wat hy weer doen. Kom ons luister na hierdie gebed van Paulus vir ons. En wat ek voor ek hierdie gebed bid, wil ek, dit gaan 'n gebed wees en dit wat ek kan lees. Maar elke gebed is een tafelgebed. Vanoggend sit ons rondom die tafel as gemeenskap van gelowiges. Maar elke gebed in jou lewe is een tafelgebed. Een tafel van uitroep na die Here, dankie dat U vir my kon voorsien, dat U vir my sorg. Dankie dat ek na U toe kan kom in totale afhanklikheid. Elke gebed is een tafelgebed. Kom ons lees saam. Efesiërs 3 van vers 14 tot 21. Ek wil graag hier my eerste woordjie daarom onderstreep. Daarom, as in hulle by kom sê hy daarom, daarom kniel, baie belangrik, kniel, ek in gebed voor die Vader, aan wie die hele gemeenskap van gelowiges
in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het. Luister mooi, die hele gemeenskap van gelowiges, nie net hier op aarde nie, maar ook die wat reeds in die hemel is. It's beautiful. Vers 16. Ek bid dat hy deur sy gees, uit die rykdom van sy heerlikheid, aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word, sodat Christus deur die geloof in julle harte sal woon, en dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en hoe ver en hoe hoog en hoe diep die liefde van Christus strek. Dis dit vir oggend ook. Mag jy besef dit, die liefde van die Here, hoe wyd en hoe ver en hoe diep dit vir jou strek. Mag jy sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan, en mag jy heeltemal vervul word met die volheid van God. Heeltemal vervul word met die volheid van God, aan hom wat deur sy krag, wat in ons werk, magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of wat ons dink, aan hom om die eer toe in die kerk, deur ons verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen, tot in alle ewigheid. Amen. Ons lees dit so ver. Ek gaan self. Ken julle my oortjies? Ek gaan self. Alle kinders ken hierdie woorde op hulle nog, is omtrent van die eerste woordjies, die eerste sinnetjies wat kindertjies leer, as hulle soos op twee begin raak. Nee papa, nee mama, ek gaan self die jouwit eet. En jy weet, dit gaan morserige story wees, maar ek wil self, dis die eerste sin, dis die eerste woord omtrent van die kraaks, die van mama en papa, ek gaan self. En dan eet hulle, en jy weet, oh, dit is een morserige story en ook al, maar hulle eet, en hulle, ek gaan self hierdie aanpak en so. Ons het hierdie idee in ons koppe, dat alles van ons self af aan, en ons het nie eindelijk iets aan iemand anders sal hulp op een van die dag nodig, en dit is hoe ons betek het is, dat gebreek word nodig, tot ons amper op ons knie geforceer word. En dit ons probeer ons ook so, ons geloof ook so lewe, ek gaan selfstandig bly, ek het die ander mense nodig. Want dan as jy die brief van die Efesiërs begin lees, dan ontdek ons, hoe die Here kon wys, dat ons absoluut niks self uit onszelf uit kan doen. Niks nie. Hy doen alles vir ons. Ons is dood in die sonde, en hy kon gee vir ons lewe. Dit begin by die feit dat hy ons eerste gekies het en gered het, om ons te kon merk as sy kinders. Hoor dat vir jou, Christus? Baie jare terug toe jy klein was, jy ken dan nie die Hebreë doop van kom staan en jy was gedoop, as gevolg van die Here wat jou eerste uitgekies het, omdat hy jou eerste lief het. En vandag het jy die voorreg het om terug te antwoord op wat dit gebeur het langs die pad. So die Efesiërs tekst kon sê, ons kan nie op ons eie self staan nie. Ons het die Here totaal en al nodig. Wanneer ons dinge self nie geloof doen, dan is soos een miljonair wat lewe asof hy niks geld het. Of soos een wetenskaplike wat een deurbraak gemaakt het, wat die wereld kan verander, maar niks daarmee doen nie. Of soos een boer wat op die punt staan om een rekord oes te hee, maar hy gaan nie in die ingehaal die oes van die lande af nie. Net so is ons in ons geloof as ons dink dat ons moet het self doen. Ons is die Heer kom gee vir ons. En daarom begin Paulus dit om te sê, al die goeders wat hy noem, hy sê, daarom val ek op my knieën en ek bid. Wanneer laas het jy gekniel voor die Heer? Is interessant dat as jy die tekst gedeelte lees, die Joodse gebruik was, mense wat regop staan en bid. So dit is my mooi om te sien, dat daar ons iets so diep seggend gebeur het, wat Paulus sê, hy gaan kniel op sy knieën, terwyl hy gewoonlik regop gestaan het en gebid. Nie in hierdie geval, jy gaan kniel. Wanneer laas, jy gaan kniel voor God in gebed. Hierdie evangelie van gebed. Om voor God in verwondering te staan vir sy sorgsaamheid en vir dit wat hy van ons doen. So het Paulus op sy knieën geval in afhanklikheid
Vers 15. Praat van aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestem te danke het. Is beautiful. Dit praat van die nie net van die gelowiges wat hier op aarde is, dit praat van die gelowiges wat ook in die hemel is, die wat alreeds afgesterf het. Die nou met ons is, die gelowiges wat nog kom. Ons vorm saam hierdie familie standpunt. Ons is een as van as gevolg van ons gelowiges. Ons stap saam die pad. Die Here praat in vers 16 van God gee uit sy rykdom vir ons oorvloedig. En hy kom versterk ons in ons gees. En hy kom woon in ons harte soos wat ons in die teks lees. Dan te woon beteken hy is nie soos 'n dominee wat 'n vinnige huis besoek om te doen nie. Om, as die Here kon sê, hy wil in jou hart kom woon, is dit nie om te sê, ek moet doen een vinnige huis besoek, om kyk of jy okay is, en dan beweeg ek jy uit die. Nee, om te woon beteken, hy het jou gegryp, en hy is heeltemal deel van jou lewe, hy is gemaklik daar. Dis soos jy wat by die huis kom, na 'n lang dag sou werk, wat jy op die sitbank gaan sit, en jy kan net ontspan, want jy is gemaklik. En dis die vraag vir ons, is die Here gemaklik in ons? In ons harte. Maar die Here wat daar binne ons kom woon. Vers 17, dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon en dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Die Here gee vir ons stewige fondasie vir ons voete, waar ons geanker is in hom en hy nooi ons uit om al hoe meer voller te word van homself. As ons na die volgende skyfie toe gaan, nog so enigie aanskies, nog een en vervul met die volheid van God en leeg van jouself. Jy het gehoor die dingetjie van ja, ek wil self. Mag ons vervul word met die volheid van God, dat hy al hoe meer vol van, laat ons al hoe meer vol van hom kan raak en meer leeg van onsself. Hoe lyk die bibliotheek van jou hart? Wat er dinge lees jy? Hoe lyk die TV van jou hart? Wat er dinge kyk jy? Is Jesus thuis in jou hart? En as Jesus nie thuis is nie, waarom is jy gemaklik en thuis daarmee? Hoe lyk die kantoor van jou hart? Hoe lyk die verhoudings? So wie kuier jy? Sal Jesus daar thuis wees? Is jou hart vol van God met die rykdom waarvan hy homself vir jou en vir my wil gee? Of is dit vol van diself? Mag ons vol raak van God en leef van onsself. Hy moet nie vinnig kom kuier en kyk ons of ons okay is. Nee, hy moet sy woning wees. Hy moet in ons harte kom woon. Ga na die mense toe met hierdie tafel gebed, so dat hulle ook in die volheid van God kan lewe. Mag ons na mense toe gaan, hulle uitnooi na die tafel toe, en mag ons by die tafel gebed, en soos hierdie Efesiërs 3 van ons lei, om te sê, Here, maak ons vol van U, en minder van onsself. As ons twee skykies gaan terugbeweeg, daar na die kruis hout klanke, Paasnaweek lê vir ons voor, ons tema gaan wees, kruis, hout, klanke, as verskeie klanke, wat beleef word rondom die kruis, en ek wil graag hê dat, en vir die oomblik net so stil word, maak jou oor vir die oomblik toe, en raak bewus, as die begin van lydenstyd, ons uitnooi, tot rust te kom van die Here. Ons maak ons oor toe en ons luister na die kruis van God.
Bridget, ek wil jou graag voor het nooi saam met jou ma. Om vir oomblik iets te kom staan by die doopvont.
Ek vra graag en nooi my dienswerkers uit. Ons sal ook net plek te neem by die tafel.
Mag ons harte vol raak van U.
Mag U ons kom genees daar waar genesing moet plaasvind, daar waar vergifnis moet plaasvind, help ons om te vergewe, daar waar genesing moet plaasvind, daar waar genesing sal plaasvind. Ons bid dit als in die naam van Jesus, en voor ons dit gebruik, wil ek graag dat ons allemaal hierdie wyfretjie sal breek. Kom ons breek ons aan. Net soos die hierdie klank hoor van gebreektheid van hierdie wyfretjie, en dis in hoe die lichaam van Christus ook gebreek is vir jou en vir my. Kom ons gebruik het vir nagedagtenis van ons. So het hy op diezelfde aand die wijn gegooi. En vir die disciples gesê, het is soos my bloed wat uitgegiet word vir julle. Drink dit, gebruik dit, vir een nagedagtes van ons hou vir so'n oomblik, sit ons hande rondom dit en ons bid vir die tafelgebed af vir Here Jesus. Dankie vir die bloed wat gevloei het, wat uitgegiet is vir elkeen van ons. Dankie vir die liefde wat wyd en diep en ver is, meer is wat ons ooit sal kan verstaan, beleef. En ons wil graag die sakrament geniet, ter nagedagtenis van dit wat hy vir ons kom doen het, van die bloed wat gevloei het vir ons. Amen. Toe hulle hierdie wonderlike maaltyd saam kon geniet het saam met die Here en hulle tafel op gebed gehoor het, het die Here vir hulle nog iets gesê. Hy het gesê, ek noem julle nie meer disippels nie, ek noem julle nou apostels, julle is gestuurdes, jy moet nou gaan. Dis wonderlik om 'n aansit ete te geniet, maar die Here wil ook hê dat dit 'n wegneem ete moet wees. Ons moenie net dit vir onsself hou nie, ons moet dit vat as 'n wegneem ete ook vir die Here. En ons almal antwoord daarop. Amen. Kom ons staan en dan sing ons hierdie slotlied saam dan weer in die sin.
seun, en dis dieselfde seun in Efesiërs 6 vers 23 wat ek volgende oor die uitspreek. Vrede vir julle en liefde en geloof van God die Vader en die Here Jesus Christus. Die genade sal by almal wees wat vir ons Here Jesus Christus met onverganklike liefde liefhet. Senior, let me know. Senior, 10 years, as a 7 to 12, I'm going to